Hallo julle en welkom by Storietyd. Saam met my, Juffrou Anneleen. Vandag se storie is spesiaal vir ons Afrikaanse maatjies. Ek hoop julle geniet dit. Kyk bietjie die oulike aapie. Of is hy nou? Ons storie se naam is Armand Astrand. En die skrywer en die illustreerder is Ben Redlich. Ben Redlich. Kom ons kyk wat doen Armand Astrand. Almal kan sien. Dis mooi. Armand die aapie hang aan sy stertjie. Hy is baie verveeld. So baie tyd en so min om te doen, gaap hy. Dis tyd dat ek weer 'n slag lekker lag. Ek wonder wat doen die kalant om lekker te lag. So, nie lank daarna nie, besluit Armand om 'n entjie te gaan stap op soek na pret. Armand trippel voor volstruis rond en hy probeer kamstig om te vlieg. Jy vlieg mos suid die winter, sê hy, al weet hy baie goed dat volstruis nie kan vlieg nie. Haai seenie, sê skilpad. Waar's jou maniere? Ek is so jammer, sê Armand, al giggelend. Ek kan jou nie hoor nie. Kan jy dalk 'n bietjie stadiger praat? Moenie vir jou as strand hou nie, Armand, sê skilpad. Armand besluit om eerder verder te stap op soek na meer pret. O, jene. Die klein aapie het nou so ver nou nog nie enige maatjies gemaak in die storie nie, het hy? Na so 'n rukkie sien hy vir zebra aan die wei. Armand begin lekker lag. Haai perdegesig, skree hy. Mooi pyjamas. Ag, moenie vir jou as strand hou nie, Armand, sê zebra. Hou verby. Nou 'n parmantige aapie die. Kort daarna sien Armand vir luiperd lui lekker op 'n tak lê. Armand gryp die geleentheid aan. Haai kolle, spot hy. Masels in die ergste graad sien ek. Ag, moenie vir jou as strand hou nie, Armand, sug luiperd. Ek is mal oor my kolle en sal dit vir niks in die wêreld verruil nie. Klink vir my al meer dat klein Armand hou daarvan om ander te spot vir sy eie vermaak. Maar net toe sien Armand vir mandril en val byna om van die lag. Skitterende gesigsverf, skree hy. Vir watter sirkus werk jy? Ag, moenie vir jou as strand hou nie, Armand, sê mandril kwaad. Ek is beslis nie die grootste nar hier rond nie. En nog steeds hou Armand nie op nie. Hy het net geen einde nie. Hy is nou heeltemal buite beheer. Hy spot met vlakvark, treiter vir kameelperd, seker maar oor sy lengte, nê. En lag kliphard vir olifant. Groot en klein, Armand is as strand met almal wat hy ontmoet. En dan sien Armand een van die snaakste dinge wat hy nog ooit gesien het. Sy broer Ferdinand. "Ha, jy met die pink boude," giggle hy. "Kry jy seer as jy gaan sit?" Ferdinand verstaan nou nie lekker wat hier aangaan nie, want Armand lag homself in 'n papie. Kyk daar. Maar wat vergeet hy? Wat dink julle, wat vergeet Armand? Kom ons kyk of julle reg is. Gaan dalk 'n verrassing vir hom wees, nee. "Ag, moenie vir jou as strand hou nie, Armand," waarsku Ferdinand. "Kyk net 'n bietjie rondom jou." Maar Armand lag so dat hy nie kan praat nie. En hoe meer hy rondom hom kyk, hoe meer lag hy. "Armand, ek dink jy moet net gou ook na jouself gaan kyk," sê Ferdinand. Wat dink julle gaan hy sien? Ek dink jy's reg. Armand loer oor sy skouer en hy gee 'n klipharde gil. Wat het hy gesien? Sy eie pink boude. Sy broer en sy vriende is nie die enigstes met helder pink boude nie. In 'n japtrap laat staan Armand sy astrante aanmerkings en stilletjies verdwyn hy. Vir die res van die dag. Ek hoop die knapie het 'n les geleer. En mag ons almal bietjie lesse leer uit Armand Astrand se houding. Julle moet 'n lekker dag hê. Ek sien julle weer. Bye.